Baie welkom by Hosanna se kanaal. Ek is Leonie Pretorius, die leier van Hosanna, en wat 'n voorreg is dit om met hierdie stunning span saam te kan werk reg oor die land. Die woord vir die jaar wat uitgaan is preparation, en julle sal meer van dit sien in die YouTube kanale. Subscribe asseblief op YouTube en versprei hierdie woord. Ons kan nie allemaal op kansels wees nie, maar ons allemaal kan 'n knoppie druk net om te sê, ek subscribe en ek share hierdie video wat ek nou gesien het. Ons het dan ook 'n app, Hosanna app, alle links gaan ook vir julle verskyn onder aan die skerm, wat julle kan volg, en die app is gratis beskikbaar vir jou. Al wat jy moet doen is, jy moet daarop registreer. Daar is nuusbriewe wat uitgaan elke week, gereeld wat jy woord gaan kry van die Here, wat hy met my gedeel het in daardie week. En al wat ek vir jou kan sê is so baie, baie welkom by Hosanna. Volg ons, en die grootste van alles is, bid vir ons soos wat die woord van die Here sê, dat ons regtig sal bly by die suiwerheid van die woord en ons afhanklikheid sal erken aan die Here in alles wat ons doen, dat ons gemaak is tot hom, vir hom en deur hom om hom te verheerlik.